Ek groet u in die naam van Jesus. En mag hierdie boodskap vanoggend vir u versterk. Mag hierdie boodskap wat die eer die Here God toekom. En mag die Heilige Gees vir u dit in die hart bevestig. Hartlik goeiemôre en baie baie welkom. En mag die Heilige Gees nou spreek soos hy wil. Opskrif van my boodskap is: Daarom sê die Here aan die kinders van God. Ek praat oor 'n gedeelte in Eksodus 6 vers 5 en 6. En die Here sê hier vir Moses: Ek is die Here en ek sal julle onder die harde arbeid van die Egiptenaars uitlei en julle red uit hulle slawerny, en ek sal julle verlos deur die uitgestrekte arm en deur die groot strafgerigte, en ek sal julle as my volk aanneem en vir julle 'n God wees. En julle sal erken dat ek die Here julle God is, wat julle uitlei onder die harde arbeid van die Egiptenaars uit. Egipte is 'n verteenwoordiger of 'n verteenwoordiging van die wêreld. En net soos daar vir Moses gesê was om vir sy volk te sê, net so sê die Here in Kolossense 1 vanaf vers 13 tot 17. Hy wat ons verlos het uit die mag van die duisternis en oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde, in wie ons die verlossing het deur sy bloed, naamlik die vergifnis van die sondes. Hy is die beeld van die onsigbare God, die eersgeborene van die hele skepping. Want in hoofletter hom is alle dinge geskape, wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is. Trone sowel as heerskappye en owerhede en magte, alle dinge is deur hom hoofletter en tot hom hoofletter geskape. En hy hoofletter is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge stand. Jou wêreldslewe waar jy in slawerny vasgevang is. Die Here kan dit gebruik as u u hart tot vergewing rig om u lewe nuut te maak. U kan 'n nuwe skepsel word. 2 Korintiërs 5:17. En u kan 'n nuwe lewe lei, 'n lewe wat deur die eersgeborene Jesus Christus geseën word, 'n lewe wat jy in hom lewe. Neem hom vandag aan. Moenie verder talm nie. Laat toe dat Jesus Christus jou redder en jou saligmaker is. Ek is pastoor Gary, ek laat hierdie saak vanoggend by u. Laat u met die waarheid omgord word en mag u lampe skyn. Seëngroete in Jesus naam. Amen.